in stilte en in vrede U mag aanbid. Mag heilige engele oor ons die wag hou in hierdie dag. En mag die Heilige Gees met elkeen van ons harte spreek vanoggend asseblief. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek nooi om saam met te blaai na die boek van Jesaja. Isaiah 49 verse 14 to 16. Jesaja 49 vers 14 tot 16. Maar Sion sê, die Here het my verlaat, die Here het my vergeet. Kan 'n vrou haar suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie? Of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. En ons vers oordeel. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer. Jou mure is geduldig voor my. Ek het jou in my handpalms gegraveer. Mag die Here met ons wees terwyl ons die vers oordeel. Genadige Vader, terwyl ons nou die woord gaan oormaak, vra ons dat die Gees spesiaal sal oorneem asseblief. In Jesus se naam. Amen. Wanneer jy die woord nagmaal hoor, wat kom in jou gedagtes op? Kom daar prent en gedagtes op van 'n wrede kruis, van spykers, van vernedering? Kom daar dalk gedagtes op van ek is nie waardig nie. Kom daar gedagtes in jou verstand op van 'n verhaal van liefde, van vergifnis, van 'n redding, maar miskien ook van verwerping. Wat is die gedagteprentjie? What images are reflecting in your mind when you hear the word communion? Die sentrale tema wat deurskemer is God se liefde vir jou en vir my as sondaar. Dit maak nie saak watter ander prentjies in jou gedagte gevorm word nie. Dit maak nie saak watter dinge in jou brein begin ontloot word nie. Die sentrale tema is Koning Jesus wat sê, ek het jou lief. Kom ons lees dit. En ons lees dit in Jeremia 31 en ons lees daarvan vers 3. Jeremia 31 en ons lees vers 3. Die Here het aan my verskyn uit die verte. Ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde, daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Nog voordat jy Jesus leer ken het, nog voordat jy bewus geword het van Koning Jesus se liefde vir sondaars, in die raad van vrede in die hemel het Jesus opgestaan en gesê, ek is lief vir jou. En ek trek jou met bande van die hemelse liefde. Weet God se genade vir jou en vir my is so groot. En hy stuur 'n boodskap en hy sê, ek is lief vir jou en ek trek jou. Ek forceer jou nie, ek dwing jou nie, maar ek trek jou na my toe met bande van die hemelse liefde. En ek wil hierdie boodskap moet insink. Ek weet nie wanneer ek weer die voorreg gaan hê om hier saam met julle te staan. Moet dit nooit vergeet nie. Jy is die sentrale punt
van God se liefde vir die verlossingsplan. Jesaja gaan 'n stukkie verder. Kyk wat sê Jesaja 49 vers 16 vir ons. Ja, ek het jou getrek, van lank al af het ek jou getrek met my liefde, maar meer nog, ek het jou in my handpalms gegrafeer. Weet julle dat deur die ewigheid heen, wanneer ek en jy die voorreg gaan hê om vir ewig saam met Jesus te wees, gaan al die littekens wat ons nou het nie meer daar wees nie. Maar koning Jesus se littekens, dis daar. Vir ewig, forever. The signs of his love will live for you and for me. Jy is in my handpalms gegrafeer. Hoe het die proses begin? En ons lees dit in Johannes 1 vers 1 tot 4 en vers 14. Johannes hoofstuk 1 vers 1 tot 4. Johannes 1 nie 2 nie. Johannes 1 vers 1 tot 4. Kyk wat sê dit. En ek wil jy moet oplet wie sê dit. Want hier kom Jesus, hy sê, ek het jou getrek met liefde, en jy is in my handpalms gegrafeer. Deur met gesê te sien, ek het jou in my handpalms gegrafeer. Wat sê Johannes hoofstuk 1? Vers 1 tot 4. Johannes hoofstuk 1, en ons lees al van vers 1 tot 4. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die wêreld. In hom was lewe, en die lewe is die lig van die wêreld. In vers 14. En die woord het vlees geword, en onder ons gewoon. So Jesus kom na jou, na my toe, en hy sê, van ver af het ek jou getrek. En ek het jou in my handpalms gegrafeer, as ek daai merke sien, staan jou naam daar geskryf. Ek het mens geword. Ek het onder julle kom bly. Want julle self uitverkoop aan Satan. En in my hart kan ek dit nie toelaat. Dat mense vir ek so lief het, verloor moet gaan nie. Hoekom het hy mens geword? Romeine 3 vers 23. Want almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Ten spyte van 'n God van liefde wat ons trek met goeie tierenheid, het ek en jy ook soos Adam en Eva God se liefde nie aanvaar nie. En ons het dit van teruggegee. Ons het almal gesondig. Wat is die gevolge van sonde? Romeine 6:23. Die loon van die sonde is die dood. So wat verdien ek en jy? Boonbehalwe die feit dat God jou en my getrek het, Jesus jou en my getrek het met sy liefde, en ons in sy handpalms gegrafeer is, het die mense besluit geneem, gekies, om verkeerd te doen, ongehoorsaam te wees. En ten spyte daarvan, kom Jesus en hy sê, ek het jou so lief, ek kan dit nie oor my hart kry om julle te laat los en in sonde te sterf en vernietig te word nie. Ek gaan die prys vir jou betaal. Ek gaan my lewe vir jou gee. Filippense 2 vers 6 tot 8, kyk wat sê dit vir ons. Filippense hoofstuk 2 vers 6 tot 8.
Hy wat in die gestalte van God was, en geen roof geag het om aan God gelyk te wees nie. Het ons God die Vader, ons het God die Seun, en Jesus sê, ek steel niks van God af, as ek sê ek is God nie, want hy is. Hy het 'n besluit geneem, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem, en aan die mense gelyk te word. Hoeveel liefde en toewyding en genade en geduld het dit van Jesus gevra. Hy kyk na jou en na my, en hy sien ons is pad of na die ewige verderf toe. En sy hart is stikkend. Ek kan nie toelaat dat jy vernietig moet word nie. Ek is te lief vir jou. En daarom gaan ek my lewe gee vir jou. Christus het gesien hoe geweldige houvas die sonde op jou en my mensheid het. Hy sien dat ek en jy kan nie loskom van Satan se kloue nie. En Jesus weet dat ek en jy is verlore sonder hom. En hy het gekies. In die raad van vrede, toe God gesê het, kom laat ons mens maak na ons beeld, na ons gelykenis. Daar het Jesus gekies om die prys vir jou en my te betaal. Christus het gesien hoe geweldige houvas die sonde op die mense hart het. Hoe weinig bereid sou wees om uit die mag van sonde los te breek. Hy het gesien hoe min van ons wil breek met die mag van sonde. En hy weet ek nie kan dit nie doen nie. En hy weet dat ek en jy sonder hom heeltemal magteloos is teen Satan se aanval. Hy het gesien hoe menig is binne die bereik van God se genade is en nogtans nie die finale stap neem. Drie verhale vinnig. Daar's 'n noodkreet van 'n duiwelbesetene wat vasgevang is in die mag van menigte van duiwels. Hy kan nie losbreek nie. En in sy benarde verstand is daar 'n noodroep, iemand kom help. En Jesus klim in 'n bootjie en hy vaar oor. En hy gaan maak hom vry. En hy kom terug. En 'n man sê vir hom, Here, my kind is besig om dood te gaan. Kom help. En op pad soontoe raak iemand aan sy kleed. En Jesus voel die krag gaan uit. 'n siek vrou wat opgegee het op menslike hulp. As ek maar net sy kleed kan aanraak. En die laaste bietjie krag steek sy hand uit. Daar die gemeenskapsleier wat sy noodkreet in Jesus se voete neergelê het. Here, kom help, my kind gaan dood. En Jesus antwoord hom. In al die gevalle, al drie die gevalle, het Jesus hom gebring tot by die persoon wat hulp nodig het. Maar ons moet uitreik na die Here toe. Ja, ons lees die verhaal van die duiwelbesetenis en
En dit wil voorkom asof die duiwels hom na Jesus toe gejaag het, want hulle begin praat en sê, ons weet wie jy is, hy is die seun van die lewende God. Maar dit was 'n noodkreet. En hy werk homself in die voete van die Here. Nou die arme vrou. Jesus kom tot by haar. Maar sy moes haar hand uitsteek. En die papies hartstikkend is, kom na die Here toe en sê, Here, help asseblief. Koning van die eeuwe sê, Jesus het gesien hoe weinig mense na hom toe wil kom. Hy het gesien hoe menigtes wat verlos wil word, maar Jesus kom tot by hulle, maar het nooit uitgereik nie. En my vraag vanoggend vir jou en vir my, is jy dalk bewus dat Koning Jesus hier reg langs jou is? Dat hy dalk hier langs jou sit en wag dat ek nie moet uitreik na hom toe. En die Heilige Gees fluister ons ore. Ek het jou lief met 'n ewige liefde. En ek het jou getrek na my toe. Inteendeel, ek het jou in my handpalms gegraveer. Kom. Gee oor. Dan gaan ons gedagtes terug aan die kruis toe julle toe. Koning van die eeuwe sê vir ons, die bloed wat van sy hoof en sy hande en sy voete gevloei het, die pyn wat deur sy hele wese deurtrek het, en die onuitspreeklike foltering van sy hart, toe hy nie sy Vader se gesig kon sien nie. Jesus is nie dood van die slaaf wat hy gekry het nie. Hy is nie dood van die spykers deur sy hande en sy voete nie. Hy is dood omdat hy sy Vader se aangesig nie kon sien nie. Maar die Vader was daar. En God in sy genade en liefde het hierdie wêreld nie toegelaat om in daardie finale oomblikke van daardie felle stryd wat Jesus deurgegaan het, God het dit genadiglik vir die sondaar toegemaak tot 'n donker duisternis. Daar in die kruis het Jesus uitgeroep, my God, waarom het U my verlaat? Het God hom verlaat? Nee. God was daar. Maar Jesus moes daar die straf dra wat die sondaar self moet dra. En daarom het hy gesê, ek het uitgereik na jou toe met ewige liefde, vra sy liefde dat ek en jy gaan terug uitreik na hom toe, sodat ek en jy die lewe kan ontvang wat hy het. Dit was vir jou en vir my dat Jesus ingewillig het om jou en my las van sonde te dra. En die doodryk verloos, sodat ek en jy die ewige lewe kan ontvang. En 'n gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te wees tot die dood toe. Vir jou en vir my. En ek wil hê dat wanneer julle aan die nagmaal dink, is dit 'n God wat met uitgestrekt arm en liefde na jou toe my uitreik.
En hy sê, my liefde vir jou is ewig. En as bewys is die littekens in my liggaam. En as persoonlik dink ek daai littekens skryf Corrie, of hy skryf Anton, Toilet, Karen, Piet, Christian, jou naam, en die litteken van Jesus se liefde vir jou en vir my. Omdat koning Jesus se dood vir jou en vir my redding beteken, kan ons die kruistonele lewendig in ons gedagtes hou, wanneer ons nog hou. En dan sê ons, liewe Vader, hemelse Vader, God van genade en God van liefde, dit is net u bloed wat my kan vrymaak van my sondes. En Jesus sê, ek doen dit met liefde, omdat jy kosbaar is vir my. Ek wil jou vir ewig saam met my op die nuwe aarde. God het uitgereik na jou na hom toe. Gaan ek en jy uitreik na hom toe. En wanneer ons by die nagmaalstafel sit, dan sê ons, Here, in my swakheid, reik ek uit na hom toe. Ek wil hê, u moet my was. Ek wil hê, u moet my skoonmaak. U bloed moet my reinig. En ek verlang na daardie dag van die groot maaltyd, wanneer Jesus self gaan uitlei, en ek en jy daar gaan wees. Vir altyd. Wat is jou keuse vanoggend? Kom ons by ons hoofd. Genadige Vader, God se liefde wat so groot, so wyd, so alles omvattend is, vir ons as sondaars. Ons kan dit nie verdien nie. Ons kan dit nie koop nie. Dit is verdiend. Mag ons daar die aanbod nie van die hand wys nie, asseblief. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Paulus skryf en hy sê vir ons, die nag waarin Jesus verraai is, het hy brood geneem en het gebreek. En hy het gesê, almal drink daaruit. Kom ons kniel saam terwyl ons sy aangesig aan jou sal sit. Jesus, ons sê vir u baie dankie dat ons vanoggend hierdie geleentheid het om die nagmaal te gebruik, waar u aan die kruis gesterf het, waar die liggaam gebreek is vir ons, omdat u ons so lief het, sê ons vir u baie dankie. Hoe ons nou die brood gaan neem, wat die symbool is van die lichaam wat gebreek is,
En ons bid dat U ons sal seën met die gepas daarvan. In Jesus naam. Amen. Die Bybel sê vir ons dat gis is simbool van sonde is. En ons weet dat die Here was sondeloos. En daarom is hierdie broodjie sonder gis gemaak. Dis 'n simbool van Jesus se lewe wat gebreek is vir jou en my. Dis almal bedien. Kom ons neem hierdie broodjie en dankbaarheid vir wat die Here vir ons gedoen het, maar ook met die grootste eer en ontzag, want die Skepper God het sy lewe gegee vir ons. Kom ons neem hierdie simbool as dankbaarheid wat Jesus vir ons gedoen het. Paulus gaan verder en hy skryf: net so die beker na die ete, met die woorde: hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dikwels as jy daaruit drink, tot my gedagtenis. Kom ons kniel voor die Here, terwyl ons ons in aangesig van die Here sal soek. Liewe Here, baie dankie dat ons vandag voor U kan kniel. Dankie Here dat U aan die kruis gesterf het, sodat ons eendag saam met U kan huis toe gaan. Dankie dat U U bloed gestort het vir ons, sodat ons eendag gered kan word. Help ons dat ons in elke dag sal onthou en elke dag so sal leef, dat ons U naam verheerlik. Ons vra dit in U groot naam. Amen.
Hierdie druiwesap is 'n simbool van Jesus se bloed wat gestort is. En wanneer ons die nagmaal wil hou met gewone brood en wyn, stuur ons die boodskap hemel toe dat Jesus se dood was nie volmaak gewees nie. Omdat hierdie sap ongegis is dit 'n simbool van die rein bloed van Jesus wat gestort is vir jou en vir my. Dit is almal gehelp. Kom ons doen dit weer eens in dankbaarheid. Want die Skepper God het sy lewe vir jou en vir my gegee. Sy bloed het gevloei. Met groot vreugde dat ek en jy verlos kan word. Met die grootste eerbied. Met die grootste dankbaarheid. Kom ons doen dit tot eer van die Here. Paulus skryf verder, so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. En luister wat sê Matteus vir ons. Matteus hoofstuk 26. Want dit is my bloed, die druiwesap, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. En dan maak Jesus 'n uitnodiging. Hy maak 'n afspraak met jou en met my. In Matteus 26 vers 29 sê hy, maar ek sê vir julle, ek sal van nou af nooit meer van hierdie vrug van die wynstok drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek dit met julle nie sal drink in die koninkryk van my Vader. Hier maak Jesus 'n afspraak met ons. Wil jy graag by die afspraak wees? Waar Jesus gaan uitlei en sê, Vader, dit is my bloed, nie druiwesap nie. Dit is my bloed wat jou kinders hier gebring het. En dan sê die Bybel, en nadat hy lofsang gesing het hy uitgaan na die oorlewing. Terwyl ons die slotlied sing, 111. Kom ons sing dit in dankbaarheid, terwyl die diakens vir ons die glasies opneem. Thank
ewig loof my siel die Here. Hy moet sterf sodat ek nog leef. En mag ons aanhou aan hierdie liefde sin totdat hy kom. Kom ons buig ons oor. Dierbare Here, dankie dat ons weer die voorreg gehad het om die kruis toneel in ons gedagtes terug te bring. En weer eens opnuut te hoor en te weet van God se oneindige, onbeperkte liefde vir ons as sondaars. Dat jy ten spyte van ons swakhede het u liefde oorwin en die prys betaal vir ons sondes, sodat ons wat moet sterf, die ewige lewe saam met u kan hê. Dankie genadige Vader vir hierdie groot liefde, maar mag ons vanoggend in liefde terugreageer en mag ons konstant sing van Jesus se liefde. Ons vra dit in Jesus se naam.